Dag vrienden, ons is bezig met de aflevering van die ANP's inlichtingsdienst. Het is nog een aflevering. So, ons het een brief geschreven van die Poolse president, André Duda. En dit is dan die doel vandaag om die brief van die bekend te stellen. Andries, kan jij volgens mij een commentaar geven? Ja, die brief is gepubliceerd in die Afrikaner en ik zit nog met een afschrift daarvan hier voor mij. Ek sien jy het dit namens die Herstigte Nationale Partij geskryf en jy het kortliks die ANP bekendgestel. Hoe het jy hulle bekendgestel aan die Pole? André Duda, wat die president is van die Poolse Republiek, het die mense ontvang en ons het die brief juist geskryf om hulle in te lig. Wat is die ANP, wat was die vryheid van die ANP, ons regte in die verlede as Afrikaners, en die doel was dan om hulle in te lig, wat is ons mense se moraliteit, ons mense se siening, en wat was die doel van die besoek van die ANC daar, en dat hulle ontmasker is. Ek merk dat jy vir die Poolse president inlig, dat die ANP sedert 1969 bestaan en dat die ANP daar geveg het vir die regte en die voortgesette vryheid van die Afrikaner volk. Was ons vryheid toe al bedreig? In 1969 was die vryheid bedreig toe die ou nasionale party begin afwyk het en die ANP het dit teengestaan. Die ANP het op die congresse daar teen geveg en die doel so probeer bereik. Ek sien jy meld ook aan dat die ANP of die Afrikaner volk, soos wat ons vandag redelijk algemeen bekend is, vroeger bekend was as die boerenvolk. Is dit so dat die mense in Europa meer bekend is met die begrip boerenvolk as Afrikaner volk? Ek dink jy is nogal reg daar, want in die tyd van Paul Kreer, waar ons teen die Britte en die mense geveg het, die wereldmagte, was dit eintlik baie meer genoem die boerevolk as die Afrikaner volk. Maar die twee termen was redelijk gelijkmatig gebruik. En dan noem jy hier dat ons, dis nou die ANP, sedert ons stichting, gewaarsku het, dat as ons land, wat daai tyd 'n vooruitstrewende land was, dat as ons gaan oorgee aan 'n Afrika regering, dan sal ons ook 'n typiese Afrika staat word. 'N armlastige staat wat gedurig by die wêreld loop en bedel. Dis korrek, ja, dis wat ook in die brief staan, dat ons het was 'n land wat daar nie werkloosheid was nie. Daar was goeie etniese verhoudinge tussen die volke, met die Afrikaner boerevolk as die leier en die, wat eintlik die besitter van die land was, was alle dinge ordelik. Het baie goed verloop en ons het ook kredietwaardigheid in die wêreld gehad. Ons ekonomie was in daardie stadium op so vlak dat ons kon kompeteer met die Australianers. En dit was nou toe ons 'n beleid gevoer het van apartheid, soos dit bekend was, maar later meer genoem afsonderlijke ontwikkeling, en dit was 'n beleid wat vir Suid-Afrika geweldige voordele aangehou het. As ek my reg herinner, dan het Suid-Afrika op 'n stadium in daardie vroeë 60er jare, toe daar nou al allerlei dreigemente teen ons geopper is in die VVO in die plekke, het ons hierso iets soos 40.000 immigrante uit Europa in Suid-Afrika gekry, mense wat vertroue gehad het in die land en wat van plan was om hulle hier te vestig. Dis korrek, ja, ek sal herinner myself daaraan dat instansies soos die WNR en Sasol en ISCOR het nogal heel wat van die Europese hoë tegnologie mense laat inkom. Dit was die doel. Nou, ons moet onthou, die Pole was daardie tyd onder kommunistiese bewind. Hulle sou nie hierdie gegevens op enige manier gehad het nie, want die
media daar in Rusland was, of tenminste die hele communistische, die Sovjetblok, was daar die tijd absoluut beheer door die communistische propaganda machine. Dis reg, nou ja, is afgesny van die westerse ontwikkeling en beskawing in 'n groot mate, was hulle afgesny. Dan skryf jy hier dat in 1994 het dit nou inderdaad gebeur, dat ons onder druk en onderredes toe uiteindelik oorgegeet in Suid-Afrika nou 'n sogenaamde demokrasie geword. Maar 'n land waar daar een man een stem is. Ja, dit is ongelukkig wat toe gebeur het en daar het die Afrikaner volk sy regte verloor, die Afrikaner boerevolk is nou ondergeskik aan hierdie mense. En nou is ons 'n typiese Afrika staat. Presies, presies, ons is nou Afrika staat en dit is hoekom ons eintlik bly is dat die Poolse president en hulle instansies wat buiteland besoekers beheer sodanig opgetree het om hierdie Afrika aan swartes te ontmasker. Ja, as jy nou dink, die ANC het op 'n stadium nou vreselike profiel gehad daar in die VVO in die plekke, en dan skryf jy hier in jou brief dat ons is dankbaar dat die huidige ANC staatshoof, dis nou Ramaphosa en sy hele gevolg, ontmasker is vir hulle onbeholpenheid en vir hulle onvermoë om selfs 'n besoek soos hierdie ordentlik te reël en te sorg dat hulle papierwerk in orde is. Ja, dit moet baie duidelik uitgekom het, die optrede eis wat hulle toe nou ingehok is op die lughawe en iets so 26 ure daar moes sit. En daar het nou 'n interessante ding gebeur, dat die hoof van veiligheid het toe nou die Poolse beheerbeamptes as rassiste uitgeskel, typies soos wat hulle hier met ons maak, as die blankes hier presteer of iewers wil doen wat goed is, dan word hulle as rassiste uitgeskel. En jy sê die hele gedagte, en dis wat jy hier in die brief uitskryf ook opmerk, die hele gedagte met die skryf van die brief was om die Pole te bedank dat hulle hierdie regering vir sy onbeholpenheid en sy onvermoë om selfs basiese protokol na te kom ontmasker het. Dis korrek, dis korrek, want dis toe wat gebeur het omdat hierdie klomp ANC kaders net hulle eie mense aanstel en oral sit in die beheerpunte en posisies in die land, hierdie kaders wat nie weet wat om te doen nie en net hulle geen voorbereiding ordentlik gedoen nie, en daaroor het die Poolse owerhede dit werklik uitgelig daar, deur te wys dat die mense is nie geskik vir die werk. Hulle het met ander woorde vir die wêreld gewys dat hulle nie gaan buig voor hierdie swartes onbeholpenheid en hulle aandrang altyd dat hulle spesiaal behandel moet word nie. Dis waar. Asof die wêreld hulle iets skuld. Want hulle kom daar aan met 'n houding, hulle weet hulle papierwerk is nie reg nie. Hulle sit daar om te klomp klaarblyklik onwettige wapens of wapens wat in elk geval onwettig daar heen vervoer is. En dan as die Pole hulle weier om vir hulle toegang te gee of hulle selfs laat afklim van die vliegtuig af, dan is al antwoord wat hulle het, hulle skel die Pole uit vir rasisme. Ja. Ja, dit is ek baie dankbaar oor en dit is hoekom dit in die brief staan dat hulle altyd agter daai skuiwergat wil inkom om te sê dis rassisties of die blankes dink hulle is beter as hulle. So nee, ons het dit baie duidelik uitgelig aan die Poolse regering en spesifiek die president, en ons is dankbaar dat hulle die goed openbaar gemaak het. En nou sê hy ook dat ons het al talle pogings aangewend om vir die wêreld onder hulle aandag te bring hoe dat ons hierso behandel word, ons blankers, ons Afrikaners, en dat ons maar daarmee moet opgeskeep sit. Ja, ons is al
gewoond eindelijk aan die behandeling, en ons mense probeer dan ander groener weivelde soek, en dis ook om ons so baie hoë vlak mense verloor, kundige mense uit die land het verloor, as gevolg van hierdie type van behandeling. Maar dan sluit jy op 'n baie belangrike noot af, en ek kan dit miskien maar in Afrikaans voorlees, die brief was nou in Engels aan hulle gerig, wees echter verseker, dat die Afrikaner volk hom nie laat aftrek het in hierdie soort derde wêreldse wyse van optrede nie, en dat ons ons totaal van hierdie optrede distansieer. Dis korrek, ja, nee, ek dink, dit moet mense in 'n brief skryf, dat hulle weet wat is ons standpunt en wat is die gevolge van al hierdie behandeling wat hulle op ons toepas. Jy weet, daar is baie van hierdie buitenlanders wat onder die indruk verkeer, as jy van Afrika afkom, is jy swart. Ek dink dit is baie noodsaaklik dat hulle maar keer op keer bewus gemaak word daarvan dat die Afrikaner volk ons wil nie deel wees van hierdie hele gemors hier in Suid-Afrika nie. Ons is trots om 'n volk te wees, ons is 'n volk in eie reg, ons is geregtig om ons eie regering en ons eie vaderland te staan. En dit is goed dat 'n mens vir hulle deur middel van so 'n boodskap dit onder die aandag bring, dat ons nie laat aftrek tot daardie skandalige vlak, en dat ons totaal daarvan distansieer. Dis reg. Andries, baie dankie dat jy kon deelneem hier in ons inligtingssessie, en ons weet jy's 'n man wat die dinge raakvat, en dankie dat jy van ons kan ondersteun daarin. Nee, ek wil jou baie geluk wens met die brief, Fritz. Ek is bly dat die brief geskryf is, en ek dink ons moet meer moeite doen om die wêreld bewus te maak van ons standpunt as Afrikaners, en dan gaan dit ook oor die hele swak regering wat ons in hierdie land het. Dis 'n totale onvermoë om 'n beskaafde land en 'n ontwikkelde land te regeer. Want ons was 'n ontwikkelde land, nou is ons 'n ontwikkelende land. En ek dink bloot in daardie twee woorde sê vir jou alles wat die verskil was van toe en van nou. Ja, dis korrek. Vriende, dit is dan 'n weer een uitsending van ons inligtingssessies. Ons sal weer binnenkort vir die inlig oor andere aktuele sake. My dankie.